Hallo vriende. Al ooit gewonder hoe dit moet voel op die maan? Vandag gaan ons die maan leer ken. Kom ons begin. Weet jy dat die maan die aarde se enigste natuurlike satelliet is? Dit beteken dat dit om ons planeet beweeg. Die maan is baie ver weg. Dit is ongeveer 384,400 km van die aarde af. Dis soos om omtrent 10 keer om die aarde te ry. Al lyk die maan helder, skyn dit nie self nie. Dit weerkaats lig van die son, soos 'n groot naglig in die lug. Op die maan is daar geen lug om in te asem nie, en die lug is altyd swart, selfs in die dag. Swaartekrag op die maan is baie swakker as op die aarde. Dis hoekom ruimtevaarders baie hoog kan spring en lig voel. Die maan het fases. Soms lyk dit soos 'n groot ronde bal en ander kere soos 'n piesang. Hierdie fases verander soos die maan om die aarde draai. Raai wat? Daar is voetspore op die maan wat miljoene jare daar sal bly. Dit is deur ruimtevaarders van die Apollo-sendings gelaat. Nog 'n interessante feit. Die maan het skuddings genaamd maanbewings. Hulle is soos aardbewings, maar op die maan. Dis al vir vandag, ruimtereisigers. Dankie dat julle saam op hierdie maansavontuur was. Moenie vergeet om 'n duimpie te gee en in te teken vir meer pret avonture nie.